Liewe gemeente, ja, baie bly om julle hier te sien. Ek was so opgewonde toe ek die engele so sien inkom. Is dit regtig engele? Julle lyk so. baie welkom vriende, almal in die kerkgebou. Waar jy ook al sit. Party is 'n bietjie eensaam daar ver, maar julle is welkom, elkeen van julle. En dan ook ons hartlike welkom aan die mense wat van buite luister en kyk, ons by ons tuise. Is daar 'n hele paar van ons lidmate wat saam met ons inskakel by die diens. Ons is so bly dat hulle saam met ons die dinge kan deel en ons sê vir hulle is baie spesiale welkom. Ag, en daar is daar baie ander mense in die gemeente en buite die gemeente wat ook inskakel by ons by hierdie geleede erediensgeleentheid. So hartlik welkom. Vriende, net voordat ons nou voortgaan met die diens, net so enkele sake. Julle sou gesien het op die programmetjie wat julle by die deur gekry het. Heel agter op die bladsy staan daar deurdiens 2026. Ons benodig jou dringende hulp vir volgende jaar se deurdiens. Nou vriende, dit is nogal belangrik om mense by die deure te ontvang en hartlik en verwelkom te laat voel. So as daar vir julle is wat ons daarmee gaan help, is dit verskriklik baie dankbaar wees. En dan net gewone aankondiging by die tee in die kerksaal waarin julle genooi word na die tyd, is daar ook nog pannekoek en hamburgers en pudding. Ja, ek dink dis omtrent wat ek gehoor het. Is daar ook beskikbaar om te koop. So die tee is verniet, maar julle kan kom koop aan die kosse. So maak gerus daarvan gebruik. Vriende, en dan julle sal bewus wees daarvan dat môreoggend om 11:00, nee, 11:00 is Dominee Frikkie se gedenkdiens hier vanuit ons kerk en ons vra nie alleen julle teenwoordigheid nie, maar ook julle baie besondere voorbidding vandag en môre en in hierdie dae vir Maritjie en haar gesin, dat hulle regtig die troue troos en nabyheid van die Here in alle opsigte sal ondervind. Kom ons word stil voor en by die Here, by mekaar. Eer aan God in die hoogste hemel en vrede op aarde vir die mense in wie hy 'n welbehae het. Amen. Liewe gemeente, genade vir julle, vrede van God ons Vader in Christus Jesus ons Here deur die kragtige werk van die Heilige Gees. Vriende, voordat ons die loflied sing, sal Ian net vir ons nog 'n kers aansteek, een van die perses. Julle sal nou weet, vriende, dit is nou adventstyd in die kerk. Dankie Ian. Dit is nou adventstyd in die kerk, met ander woorde daai tyd voor die koms van die Here Jesus vier ons as adventstyd, wat ook maar iets wil sê van kom. En ons steek nou elke dag 'n kersie aan daarvoor, of elke Sondag, en dan sal ons by die Kersfeesdiens sal ons dan die groot wit kers aansteek. Vriende, kom. Ekskuus. Is dit daar? Elries, steek maar van hierdie een, sit maar by die een aan, dankie. Baie dankie. Vriende, ons gaan nou 'n heerlike loflied saam sing, hoor die blye engellied, en daarna bevestig ons dan net 'n oudering en diaken in hulle ampte, en dan sal ons daarna vir die kinders die sertifikate en so uitdeel, waarna julle seker uitsien. Ons is bly dat ons dit saam met julle kan deel. En daarna gaan ons dan voort met die diens. Ian sal vir ons die skriflesings doen en dan
dan gaan u saam sing soos wat dit ook op die skerm verskyn. Kom ons sing lied 365, hoor die blye engele lied, vers 1 tot 3. Baie dankie. Liewe gemeente, God het van die begin af mense geroep om in 'n diens gestel om sy koninkryk uit te bou. Net so het Jesus mense geroep om sy werk op aarde voort te sit. Sy woorde aan die disippels bevestig dit. Hy sê in Johannes 20 vers 21, soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle ook. Diegene wat hy roep, word deur die Heilige Gees met gawes toegerus, sodat hulle dienswerk kan doen en die gemeente kan opbou, sodat elke gelowige sy of haar funksie kan vervul. En aangesien daar geen beswaar vanuit die gemeente was nie, gaan ons nou baie graag vra dat die volgende persone net voor die kansel verskyn, Gerry van die kerk as ouderling en Liana Lambrechts as diaken. Julle kan maar so net hier op 'n gemaklike plek ergens kom staan. Baie dankie. Baie welkom julle, Gerry, Liana. Baie dankbaar om julle hier te sien, regtig. Want ek ken julle mos nou al, ek weet die Here het julle besonder toegerus met baie besondere gawes om die gemeente te dien. Is nou vir my 'n groot voorreg om julle dan ook net in hierdie ampt te bevestig. Nou gemeente, julle sal weet dat die ampte se funksie het nogal oor die jare heen baie verander. Die kerk het verander in sy hele organisasie en sy funksie en sy funksionering in hierdie wêreld, maar basies bly dit nog
presies dieselfde as wat dit voorheen ook was. Nou, vriende, ag soms so uit my hart uit, Gerry, ja, as ouderling word jy die besonder geroep, is jy geroep om dan ook die deel te neem aan die apostolaat van die gemeente. En dit beteken die gestuurdheid. Dit sluit in die verkondiging, die getuienis in die wêreld. En dan ook om toesig te hou oor die gemeente, oor die predikant, oor die kerkraad en so meer. Daar's 'n hele klompie funksies wat jy as ouderling dan ook moet vervul. En ons is so dankbaar dat juis jy wat toegerus is met baie besondere gawes, dan ook in hierdie diens kan werk en kan besig wees. En mag die Here vir jou ryklik daarin seën. Liana, ja, 'n diaken het die wonderlike taak om die liefde van Christus verder te dra. En dit is jy sal weet, dit is 'n geweldige taak. Maar ons ken jou ook uit die Bybelstudie waar jy so getrou is en alles. En ons weet dat die Here vir jou baie goed sal gebruik. En ja, soos ek gesê het, dit gaan veral oor die diaken, gaan dit oor die liefdesdiens, die insameling onder andere van dankoffers en so meer, en dan ook die besteding daarvan in die gemeente, veral in diens van barmhartigheid en so meer en so meer. So, ons is baie dankbaar, jy staan vanoggend hierso en ons bevestig jou graag in jou amp. Ek wil nou net graag by julle twee net weet, in die eerste plek, glo julle, bely julle, dat die Here self deur sy Gees julle geroep het tot hierdie diens van ouderling en diaken. In die tweede plek, aanvaar julle die woord van God as die volle woord van die saligheid, as die woord wat die verlossingsboodskap van Jesus Christus dra, en waarvan julle ook in diens sal wees. En dan derdens wil ek vir julle vra, is dit nou julle voorneme om soos in hierdie amp soos wat aan jou voorgehou is, te gaan leef en die gemeente en die Here daarmee te dien? Wat is julle antwoord? Ons sê vir julle baie, baie hartlik geluk en die rykste seën van die Here vir julle. Ek wil vir ons kerkartsvoorsitter Louis en dan is Dr. Gerry Engelbrecht hier vanoggend, ons ander predikant. Is hy dalk hier vanoggend? Nee, maar goed. Ons gaan net vir julle handdruk gee en vir julle die seën van die Here toewens. Vriende, kom ons sing daai mooi seënbede. Laat Heer u seën op hulle daal. Goeiemôre almal. Baie welkom vanoggend hier by hierdie diens wat vir ons almal spesiaal is en al die kindjies hier voor, ons kinders klein en groot, is die belangrikste vir ons almal. As opvoeders het ons maar net 'n klein tydjie wat ons saam met hulle kan spandeer en ons partykeer is dit maar 'n moeilike taak, partykeer gaan dit bietjie makliker. Ons kan nie almal gelukkig hou nie. Ons vra dan ook in volgende jaar die ouers wat baie graag, of enige iemand, hulle hoef nie eens ouers te wees nie, die wat betrokke wil raak by die sonnaskool en 'n opvoeder wees, julle is meer as welkom. Ons het soveel as moontlik hulp nodig met die kinders.
Julle weet self, vandag se skool, ons kinders kry nie meer opvoeding in die skool nie, Bybelopvoeding nie. En dit maak julle taak by die huis ook moeiliker en ons wêreld is so gejaag en ek glo ons kinders is vir ons die belangrikste buiten God. Een van die belangrikste dinge in ons lewe. En ons moet vir hulle kan berisp en voorberei vir die lewe en hulle is die toekoms van ons kerk. En dit lê vir baie van ons swaar op die hart om te sien ons kinders ly daaronder. Ons daaglikse lewens beïnvloed hulle Christelike lewe. En daarom vra ons as kerkraad, as groep van die sonnaskool, die opvoeders, ieder en elk wat 'n behoefte het om ons te kom help, ons gaan nie nee sê nie. Ons kinders het dit nodig, ons het dit nodig en julle as ouers het dit ook nodig. So ons dank almal wat vanoggend hier is, elke kind weer. En ja, ons gaan nou vir hulle 'n sertifikaatjie uitdeel. Kan al die opvoeders net nader kom, dit sal nogals baie gepas wees. Ek het nou die voorreg om my eie kinders in te gee, so. Freya? Anay Meiburg? En Wilhelm Grobler. Mag ek terugkyk? Annelie graad 4 en 5's. Op 3's en 4's, jammer. Stella Geldenhuys. Skyler, jammer. Jammer, Skyler. Pieter Fourie. Renier Meiburg. En Stefan Olivier. Hierdie is nou ons groot klas vir die jaar en as julle sien hoe hulle verbykom, hulle mag dalk baie keer 'n handvol wees. Gideon Nel. Selandi Jooste. Marissa Groenewald. Madeleine Nel. Marnus Grobler. Henry van der Vyver. Mika Kokemoer. En Mieke Venter. Jonah Hopkins. Kobus Robertson. En Zara Cronje. Soos julle sien, hulle is 'n hele klompie.
Anneke Polse. Hannah Hopkins. Stefan de Klerk. En James Bigham. My sonnaskool kindjie. Nou, Benny se klas is Edouan Orkee. Alto Smith. Zani Nel. En haar suster Jesan. Leandri Olivier. En Chantelay Robinson. Dan het Louis vir Dominee Frikkie uitgehelp met die belydennisklas. Hulle sal nou volgende jaar belydenis aflê. Ons wil hom net vir hulle ook 'n chocolaatjie gee om dankie te sê. Ja, Adrian en Rian, julle kan maar opkom. Het is oorweldigend. Hoe moet je zeggen? Ja, dat is nou in een zekere zin een beetje moeilijk, want er is 2 jongmannen wat verlede jaar bij ons aangesluit het. En hulle sal hierdie jaar nou basis by Dominee gewees het. So ek het in die 2de kwartaal het ek vir hulle begin onderrig en help, maar ons het meer persoonlike gesprekke gehad, want soos jy kan sien, hulle albei nou matriek eksamen en ek kan maar vir hulle geluk wens ook, ek is seker hulle het albei goed gedoen. En net voor Dominee Frikkie baie siek geword het ons gepraat oor hulle voorstelling en aanneming, want prakties gesproke moes hulle aan die begin van die jaar voorgestel gewees het. So die plan is dan om vroeg in die jaar in Januarie maand dan vir hulle voor te stel en Dominee Barry sal met hulle gesprek voer en dan hopelik. Maar het is lekker om met groot mense, wil ek amper sê, en my een vriend is baie groot, om net met hulle 'n pad oor geloofsekerheid te kan stap. So was vir my 'n geweldige groot voorreg en dis miskien die enigste keer wat dit sal gebeur en ons sal maar sien in die nuwe jaar hoe dit verloop. Baie dankie. En in daardie dae het daar 'n bevel uitgegaan van keiser Augustus dat die hele wêreld ingeskryf moes word. Hierdie eerste inskrywing het plaasgevind toe Cyrenius gouverneur van Sirië was. En almal het gegaan om ingeskryf te word, elkeen na sy eie stad. En Josef het ook opgegaan na Galilea, uit die stad Nasaret na Judea, na die stad van Dawid, wat Bethlehem genoem word,
omdat hy uit die huis en geslag van Dawid was, om hom te laat inskrywe saam met Maria, die vrou aan wie hy hom verloof het, wat swanger was, en terwyl hulle daar was, is die dae vervul dat sy moes baar. En sy het haar eerstgebore seun gebaar en hom toegedraai in doeke en hom in die krib neergelê, omdat dit vir hulle geen plek in die herberg was nie. Skape wag gehou het. En met een staan daar 'n engel van die Here by hulle. En die heerlikheid van die Here het rondom hulle geskyn en groot vrees het hulle oorweldig. En die engel sê vir hulle: Moenie vrees nie, want kyk, ek bring julle 'n goeie tyding en groot blydskap wat vir die hele volk sal wees. Dat vir julle vandag in die stad van Dawid gebore is die saligmaker van Christus, die Here is. En dit is vir julle die teken. Julle sal 'n kindjie vind wat in doeke toegedraai is en wat in die krib lê.
En skielik was daar saam met die engele 'n menigte van die hemelse leerskare wat God prys en sê: Eer aan God in die hoogste hemele en vrede op aarde en die mense in welbehae. En toe die engele van hulle af weggaan na die hemel toe, sê die herders vir mekaar: Laat ons dan na Bethlehem gaan en hierdie ding sien wat gebeur het, want die Here aan ons bekend gemaak het. En hulle het met haas gegaan en Maria en Josef gevind en die kindjie wat in die krib lê. volk wat in duisendes wandel, het 'n groot lig gesien. Die wat woon in die land van die doodskaduwee, oor hulle het 'n lig geskyn. En U het die nasie vermenigvuldig, hulle vreugde groot gemaak. Hulle is vrolik voor U aangesig, soos iemand vrolik is in die oestyd, soos iemand juig as die buit verdeel word. Want 'n kind is vir ons gebore, 'n seun is aan ons gegee, en die heerskappy is op sy skouers, en hy word genoem wonderbaar, raadsman, sterke God, ewige Vader, vredevors. Tot vermeerdering van die heerskappy en tot die vrede sonder einde, op die troon van Dawid en oor sy koninkryk, om dit te bevestig en dit te versterk, deur die reg en die geregtigheid, van nou af tot in ewigheid. Die ywer van die Here, van die leerskare sal dit doen.
feit dat Jesus mens geword het, om ons met God te versoen, was nie bloot net 'n goeie idee nie. Dit was ook nie 'n noodplan wat saamgeflans is in die hemelse raadsale om as teenvoeter vir die sonneval te dien nie. Dit was alles van die begin af haarfyn beplan. In Psalm 2 lees ons die volgende: Die konings van die aarde staan gereed, en die vorste hou saam raad teen die Here, en teen sy gesalfde en sê, laat ons hulle bande stukkend ruk, en hulle toue van ons afwerp. Hy wat in die hemel woon lag, die Here spot met hulle. Dan sal hy hulle aanspreek in sy toorn, en in sy grimmigheid sal hy hulle verstrik. En tog met koning gesalf oor Sion, my heilige berg. Ek vertel van die besluit. Die Here het aan my gesê, U is my seun, vandag het ek self U gegenereer. Net soos met Petrus in sy brief aan die gelowiges in die verstrooiing geskryf het. Omdat julle weet dat julle nie deur verganklike dinge, silwer of goud, losgekoop is uit julle ydelle lewenswandel wat deur die Vaders oorgelewer is nie, maar deur die kosbare bloed van Christus, soos van 'n lam sonder gebrek en vlekkeloos, wat wel vooruit geken is voor die grondlegging van die wêreld. Dit was van die begin af in die hemel besluit en opgeskryf as voorgeskrewe werk vir die Seun van God om te volbring. En wat was die antwoord van die Seun van die mens op hierdie dag, hierdie opdrag? U het behaag in slagoffer en spysoffer nie. Ore het U vir my gegrawe. Brandoffer en sandoffer, sonneoffer het U nie geëis nie. Toe het ek gesê, kom, ek kom. In die boekrol is dit vir my voorgeskrewe. Ek het lus, o my God, om in U welbehae te doen. En U wet is binne in my ingewande. En so word die Seun van God vir ons gebore. Ons verlore, verdorwe en besmet met sonde. Van ons kom word hy al daardie dinge en identifiseer met ons mensheid, ons swakhede en ons smarte. Hy word sonde vir ons sodat hy ons kan red. Hy lê uiteindelik sy lewe af, nie as 'n martelaar nie, maar as 'n oorwinnaar. Die skande het hy verag en niemand, nie eens die duiwel, kon sy lewe van ons wegneem nie. Hy het vir sy disippels gesê, niemand neem my lewe van my af nie. Ek lê my lewe uit myself uit af. Ek het mag om dit neer te lê en ek het die mag om dit weer op te neem. Hierdie gebod het ek van my Vader ontvang. Ons evangelie bring hoofsaaklik rondom die kruis en die dood en die opstanding van ons Here. Maar voor dit is hy eers vir ons gebore. Halleluja.
Maar vriende, voordat ek vir ons 'n gebed doen, wil ek net baie hartlik dankie sê namens die hele gemeente aan almal wat voorberei het om hierdie oggend vir ons moontlik te maak. Ja, en baie dankie vir die pragtige en baie gepaste voorlesings. Gemeente, dankie vir julle sang. Dankie aan Alet by die orgel, ook aan ons eie orgelis, Kobie, ek weet nie waar sy nou sit nie, maar in elk geval ook aan haar baie dankie. En aan almal wat deel gehad het aan die voorbereidings om hierdie mooi oggend te maak. Die paas en die maas en wat die kinders uitrustings gemaak het, baie dankie vir julle ook, hoor. En ja, gemeente, baie hartlike dank aan elkeen van julle wat meegewerk het om vir ons hierdie pragtige oggend dan ook moontlik te maak. Kom ons buig die hoofde in gebed. Ons Here en ons Vader, soos wat ons ook nou ons lof en dankgesange liedere gebring het, so bring ons ook nou in die gebed ons eer en ons dank aan U. U wat vir ons die grootste geskenk gegee het, Christus Jesus die Here, wat na ons toe gekom het in ons swakheid, in ons sondigheid, in ons sterwe, om vir ons die lewe te gee, die lewe wat geen einde ken nie. Ons loof en ons prys U daarvoor. Dankie vir hierdie gemeente wat deur U genade bestaan. Ons bid in die besonder, Here, dat ook hierdie Kersfeestyd, ook vandag, ons sang, ons liedere, ons prediking, alles, sal meewerk om hierdie gemeente aktief te hou en meer aktief te maak. Dat ons sal weet, ons is gestuurders in die wêreld vir God, vir U Christus, vir U Heilige Gees, om U woord met daad en woord aan die wêreld te bring. Ons bid vir U besondere seën, Here, op elke gemeentelid. Ons bid om U besondere seën op Marietjie en haar gesin, wat môre by die gedenkdiens vir Frikkie sal wees. Here, aan U die eer, aan U die lof, tot in ewigheid. Amen. Vriende, ons sing nou ons slotlied, 348, en daarna sal ek die seën van die Here vir ons uitspreek.
Ontvang die seën van die Here, genade vir julle en vrede van God ons Vader, in Christus Jesus ons Here, deur die kragvolle werk van die Heilige Gees. Amen.